lewe wat so vinnig is, raak om jy so vergeetachtig en jou kop begin aan draai. Nou, hier staan ons by Dawietjie. Kyk hoe mooi rank hy hier teen die. Hy is 'n rank, hy rank ook graag in 'n boom in. Maar van hom gebruik jy die wortel. En hy help om 'n mens se kop helder te maak. As jy moet baie dinge dink en baie stres het en jou kop begin draai, en jy gebruik elke aand en elke oggend die Dawietjie. En dit help ook vir jou om daai een keer op 'n dag net 'n bietjie stil te raak. En oom gaan nou 'n bietjie van die Dawietjie uitgrawe, dan gaan kry ek so lank die ander kryetjies reg. Right. Dankie. Ek so vergeterig raak, dat sê oom Johannes vir my, jou vrou het nou weer 100 gedagte. Nou as jou gedagte so kort is soos 'n hoendersin, is die jou toepa, die Dawietjie. Ons het hulle nou vanoggend gegrawe, so jy moet nou eers wag dat hy droog, voor jy hom kan gebruik. En dan kan jy nou, ek het nou my eenetjie gebring, wat ek elke oggend en elke aand gebruik. En dis heerlik, afgesien daarvan dat hy jou geheue verbeter en jou kop lekker skoon maak, om daai stiltyd soggens en saams te gebruik om hom aan die brand te steek. En dan vat jy hom nou, 'n kers is die beste, want 'n lighter of 'n vuurhoutjie hou nie so lank nie, en dan hou jy hom onderste bo in die vlam. Laat hy lekker daar sê, laat hy lekker bietjie, en dan draai jy hom boontoe. Hy moet nog 'n bietjie gaan. Die wind het daar sy nou. Laat hy so klein bietjie en dan maak hy so. Oom, oké. Uit. My vergeet is nie so. En as jy klaar is in die aand, dan vat jy hier as hy afgekoel het. Dan maak jy jou vinger so en jy maak so. En dan gaan slaap jy, jy droom al die gedagtes wat jy verloor het hierdie dag, terug. Ek sal hom baie kwaai gebruik as het nou ek is. Om brand gestek het, suig ek daai op en dan trek ek hom so om my kop en dan trek ek hom weer op. En dan suig ek daai rook en dan sit ek hom neer. Dan smak het vir jou, hy maak jou kop so oop. Jy sien verder as wat jy gesien het. Ja.